so seker soos die wind sal waai. Sondagmiddagete was altyd 'n groot ding in my familie. Eers was dit kerk toe en ek onthou dit was altyd bitter warm. En daarna was dit Carola om op die tafel. Hi, ek is Gerwen Simon en ek speel Nicci October en kyk net se seepie Suidooster. Kry nou die nuutste uitgawe van SARIE KOS vir 'n spesiale Sondagspyskaart wat ek ook geniet het. Of besoek sarie.com vir hierdie week se Sondagspyskaart, tafeldekplan en inkopieslys. Dis Sondag KOS op sy beste.